Baie welkom by ons aanlyn diens. Ons is so bly jy kuier saam met ons vandag. Ons hoop jy geniet die boodskap en ons hoop dat hierdie ook vir jou en jou gesin iets beteken. Goeienaand. How's it? Kyk gou vir iemand langs jou, dan sê jy, hi. Yes, jy lyk mooi vanaand. En dan kyk jy vir iemand aan jou ander kant, dan sê jy, hi. Ek's jammer, jy is my tweede keuse, maar jy lyk ook mooi vanaand. Soos Marius gesê het, my naam is Carl. Ek het al die grappies gehoor, die Carl trek 'n bietjie klere aan, jy weet Carl, hoekom is jy Carl? Jy weet, ek het al die grappies gehoor. Maar dit bly maar snaaks vir ander mense, nie vir my nie. Het is my voorreg om vanaand hier te wees. So Marius was my jeugpastoor gewees, toe ek 'n tiener was. En ek was regtig 'n moeilike tiener, okay? En actually, soos wat ek hierdie week gebid het oor vanaand en alles, het ek regtig soos, ek dink nie ek het hom ooit genoeg krediet gegee nie. So waar is ek wil vanaand vir jou krediet gee, vir wie jy was in my lewe. Ek het hom nie op daai stadium gelike nie, want hy was baie hard op my. Maar vandag as ek terugkyk, weet ek dit was nodig. So dankie, ek waardeer jou. Geef vir Marius 'n handeklap, hy is 'n lekker ou. Vanaand wil ek met jou iets deel wat op my hart is. Soos wat ek gebid het oor vanaand, het ek regtig ervaar dat die Here sê dat hy wil mense se harte nader trek aan sy hart. Okay? Hier's wat ek bedoel. Wie van julle sal getuig dat jy het al jou hart vir die Here gegee? Okay? Ek ook. So ek kom uit 'n baie dodgy verlede uit, alright? So ek het altyd, as Marius gesê het, toe ek 'n tiener was, dan sê hy, jy moet jou hart vir die Here gee, want ek altyd gedink, wat se dodgy cult goed is hierdie, jy weet, dat jy nou moet jy nou 'n hart uitsny en dit nou vir die Here offer, ek het nie geweet wat dit beteken nie, okay? Maar ek het toe later in my lewe geleer, dat wanneer ek en jy ons hart vir die Here gee, dan sê ons eintlik, ons gee wie ons is, ons gee ons hele wese, die volheid van wie God ons gemaak het om te wees, gee ons vir hom. Want alles, maar alles van ons, vloei uit ons hart uit. Het jy al gesien, dat mens kry sulke ou ooms, né? Ek het gehoor, hier in Klerksdorp is nie van hulle nie, maar ek weet nie, miskien is so. Maar mens kry sulke ou ooms, right? Wat verskriklik nors is, okay? Ek sien van die dames in die huis raak stil, ek weet nie of ek van jou man praat nie, as ek doen so, okay? Maar hulle is verskriklik nors. Jy moet altyd om hulle pas op, dat jy nie verkeerde ding sê nie. Dis gewoonlik ook daai ooms wat altyd praat van, nee, ons moet reg wees. As die popo die fan strike, right? Dan moet reg wees. Okay? Ek weet nie wat se popo en wat se fan nie, maar ons moet reg wees. En wat ek nou geleer het in my lewe die laaste ruk, vir een of ander rede gee die Here my die genade en die guns om met sulke ooms te praat en te werk. Wat ek geleer het in my lewe, dat gewoonlik as mense so bitter geword het, is omdat daar iets in hulle hart gebeur het. Is omdat daar iets in hulle hart verkeerd geloop het. Al is dit dalk jare terug, of al is dit dalk onlangs. Maar kom ons wees gou eerlik, oase. As jou hart nie goed voel nie, as jou hart seer is, as jou hart bitter is, as jou hart deurmekaar is, dan verander dit soms so 'n bietjie hoe jy optree. Kan iemand saam met my stem op daai een? Jy weet, as jy nie kan amen sê nie, sê maar eina, right? Dink amper dis iets wat ek by Marius geleer, of wat ons dit by Dani geleer, ek kan nie onthou nie. Maar in elk geval, en daarom het ek regtig, soos wat ek bid, sien ek hierdie prentjie, vir hoe die Here mense se harte weer nader trek. En sê, luister, ja, cool. Jy het nou jou hart vir my gegee, bedoelend, jy het nou gebid, en jy het nou gesê, Here, ek bely met my mond, en ek glo met my hart, dat U is nou koning van my lewe, so great, salvation, check. Maar wat ek ervaar vanaand, is dat dit stop nie daar nie. Ek glo dat ons dien 'n God wat vir ons lewe en dit in oorvloed wil gee. Iemand sê amen. Nou wie kan met eerlikheid vir my sê dat op hierdie oomblik ervaar jy lewe en dit in oorvloed? Okay, nee, as jy regtig kan, prys die Here. Maar dis in die minderheid, né? Baie van ons is soos hang af wat se dag dit is, jy weet? Vrydag voel dit vir my, Vrydag na payday. Voel dit vir my so bietjie ek ervaar lewe en dit in oorvloed, right? En dan môreoggend is nou weer Maandag, so dan sukkel ek so bietjie om lewe in oorvloed te ervaar.
En dan hier in die middel van die maand is die paycheck klaar en dan gaan ons maar net drentel ons aan tot einde van die maand, right? Nou wat ek regtig vanaand ervaar het, is dat die Here wil weer mense terugroep. Hy nooi jou uit. Hy herinner jou vanaand dat luister, lewe en dit in oorvloed is nog steeds vir jou beskikbaar. Maar dit begin hierso. Dit begin by jou hart. Want jy wil almal blameer, jy wil almal wegskuif uit jou lewe uit. Jy's kwaad vir familielede, jy's kwaad vir vriende, jy's kwaad vir die kerk, jy's kwaad vir die Here en jy stoot almal weg. Jy stoot eintlik jou eie lewe in oorvloed weg. Want jou hart is seer. Maak dit sin wat ek vanaand sê? So ek glo dat die Here wil vanaand sekere mense kom ontmoet. Net daar waar jy is. So vanaand se boodskap is iemand na aan God se hart. Ek wou dit eers 'n man na aan God se hart maak, maar toe sê my girlfriend vir my, ek kan nie dit doen nie. Want dan exclude ek sekere mense. Ek weet nou nie wie nie, maar dan exclude ek nou sekere mense. So daarom het ek gesê, iemand na aan God se hart. Ons lees in 1 Samuel 13, vers 13 tot 14 die volgende. Maar Samuel sê vir Saul, jy het dwaas gehandel. As jy maar die bevel van die Here jou God wat vir jou gegee het, nagekom het, waarlik, dan sou die Here nie jou koningskap oor Israel vir altyd, dan sou die Here jou koningskap oor Israel vir altyd bevestig het. Maar nou sal jou koningskap nie bestendig word nie. Die Here sal vir hom 'n man na aan sy hart soek. Die Here sal homself aanstel as regeerder oor sy volk, want jy het nie gedoen wat die Here jou beveel het om te doen nie. Kom ons sluit dit ons oë. Here, ek bid dat hierdie woord op vrugbare grond sal val. Dat die regte mense sal hoor wat hulle moet hoor. Dat uw harte sal kom oopbreek in Jesus naam. En ons almal sê saam. Amen. So in hierdie skrifgedeelte lees ons van Saul, okay? Soos jy nie weet nie, Saul was die koning voordat Dawid koning was. En hier praat die Here, ofwel hierso sê hulle vir hom dat luister Saul, jy het nie vir die Here geluister nie, ou maat. Daar dalk goed in jou lewe gebeur wat gemaak het dat jou hart 'n bietjie bitter geword het. Daar dalk goed in jou lewe gebeur wat gemaak het dat jy nie meer heeltemal op die bol is met wat aangaan in jou koninkryk nie. So daarom, weet jy wat, jy het nie vir die Here geluister nie, so die Here sal iemand anders kies. Die Here sal iemand anders gebruik. Iemand anders aanstel as koning. En die woord noem hom 'n paar keer 'n man na aan God se hart. En natuurlik glo ek jy weet dat dit is Dawid van wie die woord praat. As die Here praat van 'n man na aan sy hart, dan praat hy van Dawid. En ek wil vanaand vir jou sê dat ek glo God roep jou uit. Okay? Dis waar ek wil praat. Hy roep jou uit vanaand om 'n man en 'n vrou na aan sy hart te wees. Kan ek sien, is daar enigiemand in die huis wat jy wil graag dit wees? Jy wil graag 'n man en 'n vrou na aan God se hart genoem word. Self, ek dink dit is die grootste voorreg van jou hele lewe, as God vir jou sê, vir jou kyk en vir jou sê, jy's 'n man, jy's 'n vrou, na aan my hart. En wat ek vanaand vir jou wil duidelik maak is, ek en jy kan nie God se liefde verdien nie. Soos dis nie iets wat ek en jy kan verdien nie, dis iets wat ons het. Die woord leer vir ons dat daar's niks, maar niks, wat tussen ons en God se liefde vir ons kan staan nie. So wat ek vanaand vir jou sê is nie dat jy moet nou perform sodat God jou lief het nie. Nee. Hy het jou klaar lief. Maar wat ek vanaand vir jou wil verduidelik is dat God het jou lief, maar hy wil jou nou nader trek. Hy wil jou nader aan sy hart trek, sodat jy kan hoor wanneer hy praat, sodat jy kan voel wat hy voel, sodat jy kan sien wat hy sien, sodat jy ook lewe en dit in oorvloed kan beleef. So die eerste ding wat ek vir jou wil sê, is dat om naby aan God se hart te wees, moet jy gehoorsaam wees. Wie van julle was gehoorsame kinders? Okay. Wie van julle was nie gehoorsame kinders nie? Okay, meerderheid van ons. En ek dink met die Here is dit presies dieselfde. Want ek dink ons is baie bereidwillig om te luister vir die Here. As die Here goed sê soos, moenie worry nie, dit gaan uitwerk. Nee? Dan soos, ag, prys die Here. Die Here het my gepraat in die kerk, halleluja. Jy weet, of goed soos, jy weet die Here het vir jou oorvloed. Right, daar wag vir jou 'n splinter nuwe BMW in volgende maand. Gee net vandag R200 en hoe as is 'n rekening. Jy weet, dan sal BMW vir jou.
En ons like dit om sulke goed te hoor, maar wat ons nie like om te hoor en waar ons nie wil gehoorsaam wees nie, is as die Here sê, luister, ek sal goed wees vir jou, maar jy moet eers verander, want jou karakter is nog nie op standaard nie. Luister, my planne vir jou is goed, en ek is lief vir jou soos wat jy is, maar ek is te lief vir jou om jou te los soos wat jy is, want jy is bietjie dodgy. Die Here sal nou nooit so met jou praat nie, dis Kaal se weergawe, okay? Maar dan wil ons nie gehoorsaam wees nie. Ek het vanoggend gepreek in Kempton en ek sê vir die gemeente ook, jy sien baie van ons hou van die eerste gedeelte van Jesus, right? Ons hou van die gedeelte van Jesus wat sê, maar hy het jou lief net soos wat jy is. Sy genade vir jou is genoeg en hy gaan die perfekte prys betaal sodat jy nie verlore gaan nie. Jy weet, en daar's niks wat ons kan skei van sy liefde nie. So, ag halleluja, maak nie saak hoeveel sonde ek het nie, hy is nog steeds lief vir my. En dis waar. Ek love daai gedeelte van Jesus, want dis daai gedeelte van Jesus wat my gekry het tot hier waar ek is vandag. Dis as gevolg van sy genade wat vir my genoeg was, dat hy my skoon gewas het, dat hy my vergewe het en dat hy my vrygemaak het. Maar baie van ons sukkel baie keer om oor te gaan na die ander kant toe. Die kant waar Jesus sê, luister, jou lewe is nou veilig in my hande, maar nou roep ek jou uit tot 'n hoër standaard. Nou roep ek jou uit om 'n koningskind te wees. Nou roep ek jou uit om al daai ou goed neer te lê en my ten volle te volg. En weet jy wat beteken dit? Dit beteken dat baie keer gaan die Here bietjie aan ons kom skaaf en skuur. Dit beteken dat baie keer gaan die Here vir ons sê, dis nie jou familie wat moet verander nie, dis jy wat moet verander. Dit beteken dat die Here baie keer vir my en jou gaan kom wys, luister, die rede hoekom jy sukkel in besigheid is nie omdat ek jou nie seën nie, is omdat jy skelm is. Dit beteken dat die Here sekere keer in jou lewe vir jou gaan sê, luister, miskien moet jy die stap van geloof vat. Miskien moet jy ophou wag vir clarity. Ons almal soek mos altyd clarity. Die Here wys my eers die hele prentjie, dan sal ek doen. Weet? Here sê my eers, hoe gaan dit lyk, dan sal ek dit doen. Maar ons is nie geroep vir dit, ons is geroep to walk by faith and not by sight. Om die Here te vertrou, al sien ons dit nie nou nie. Jy sien, en ek dink dis baie keer waar ons torre afval, né? Ons sukkel om oor te gaan na daai gedeelte toe. En daarom wil ek vandag vir jou sê, God roep jou nader. Hy roep jou nader aan sy hart. Hy roep jou vir oorvloed, oorvloedige liefde, oorvloedige vrede, oorvloedige vreugde. Maar jy het nodig om te luister. Jy het nodig om gehoorsaam te wees. Jy het nodig om te begin stap, om te begin beweeg. Jy sien, in die woord sien ek baie keer, so in Dawid se storie. Dawid se storie is een van my favorite stories, okay? Want hoe cool is dit? Hy is 'n skaapwagter. Wie van julle het al mense gesien wat met skape werk? Daai goed is nie mooi nie, okay? En hulle ruik ook nie lekker nie. Was jou naby 'n skaap? Daai goed stink, okay? Is nie lekker nie, okay? Nou ek imagine net hoe hierdie jong man, rooi gebrand in die gesig, hy ruik soos 'n skaap, kom hy daar aan, en ek kan nie dink dat hy tot op daai oomblik gedink het, iets gaan verander in my lewe nie. Hy kom al aan, hulle sê vir hom, hoorie, net so by the way, jy is die volgende koning. Ek dink nou nie hulle het dit so gesê nie, ek dink dit was 'n bietjie meer 'n moment, maar jy is die volgende koning. Die Here is ook vir jou is die volgende koning. Weet jy wat sou my reaksie gewees het as ek hy was? My reaksie sou gewees het is, vat my nou, paleis toe, iemand gaan nou my voete vryf. Soos in, onmiddellik, okay? Iemand gaan nou vir my kos maak, ek is moeg vir hierdie skape, ek soek 'n warm stort, en 'n bubble bath, en 'n massage na die tyd. Jy sien, ek dink baie keer, dis ons prentjie, right? Dis ons prentjie van gehoorsaamheid, want hoor hierdie, hoeveel keer het jy al gehoor, die Here het 'n plan vir jou lewe? Nee, het iemand dit al gehoor? En dis waar, die Here het 'n plan vir jou lewe, né? En ons kom in plekke soos hierdie in worship dienste en is 'n geopsweepery, want die God het 'n plan vir jou. Goedheid en guns sou jou volg. Halleluja. En dan môre stap jy terug na daai dodgy karakters om wie jy werk. Jy weet daai selfe baas wat op jou skree en wat jy nie like nie. En hierdie week gaan jy maar terug na daai salaris toe, wat jy daai plek toe waar jy eintlik te min betaal word en jy stap maar terug in daai normale lewe in. En dan volgende Sondag kom jy terug en dink jy, Here, hierdie is nie die plan wat ek gedink het dit is nie. Jy sien, maar wat ek sien van Dawid se storie is, hy was gehoorsaam.
Want ja, die Here het hom gesalf, die Here het 'n plan vir sy lewe gehad, soos wat hy vir my en vir jou 'n plan gehad, 'n plan het. En weet jy wat doen Dawid die volgende dag? Volgende dag gaan hy terug na daai veld toe, met daai selfe skapies, wat stink. En hy pas hulle op, so goed soos wat hy het die dag voor dit. Jy sien, en ek dink, dis waar gehoorsaamheid moeilik raak vir my en vir jou, right? Dis waar dit ons bietjie begin challenge, want Here, ek wil U dien, want U het 'n plan. Maar wat is daai plan 40 jaar vat om uit te speel? Gaan jy dan nog steeds gehoorsaam wees aan die Here? Gaan jy nog steeds dan doen wat hy vir jou sê? Gaan jy dan nog steeds getrou bly aan die seisoen waarin die Here jou nou het? Jy sien, dis waar dit moeilik raak, né? Ek het altyd as ek oor Dawid praat, dan vra ek myself die vraag, sou hy koning geword het as hy nie gitaar gespeel het nie? Okay, hy het nie gitaar gespeel nie, hy het 'n lier gespeel, maar in my kop sien ek 'n snaarinstrument as 'n gitaar, right? So hy het 'n gitaar gespeel in die veld. Hy het skape opgepas en hy het worship musiek gemaak. Klink soos tuis, right? Selfe storie. Net nie in die veld nie. Tuis doen dit by Oase gemeente, okay? En wat ek sien in hierdie storie is, luister, hy was getrou, hy het ten volle die Here gedien in die seisoen waar hy was. Net daar waar die Here hom geplaas het. Daar het hy gesê, Here, dankie dat U 'n plan het vir my lewe. Maar totdat ons daar kom, sal ek U dien nou, asof dit klaar gebeur het. Sal ek hierdie skape oppas tot die beste van my vermoë, sal ek U aanbid in die veld, tot die beste van my vermoë. En in Dawid se storie, as jy die hele storie gaan lees, dan sien jy, dat eendag, toe Saul nie kon slaap nie, want demone val hom aan, toe sê hulle, hoorie, julle ken nie 'n goeie gitaarspeler nie. Ja, ons ken vir Thys, jy weet, hy speel lekker gitaar, ons ken vir Dawid, daai ou in die veld, man, hy speel altyd so lekker worship musiek al, miskien moet ons hom kry, om vir jou te kom musiek maak. En net so, omdat hy getrou was in sy seisoen, kry hy sy eerste voet in die deur in die paleis in. Het hy koning geword daar? Nee. Maar jy sien, dis partykeer hoe die Here werk, nee? Hy gee vir ons sulke glimpses, okay, maar dis hoe dit kan wees, as jy gaan getrou bly. Dis hoe dit kan wees, as jy gaan gehoorsaam wees aan my plan. En jy sien wat ek sien in Dawid se storie, hoe incredible is die Here. Wie van julle vertrou dat die Here se plan vir jou lewe sal uitspeel? Same. Jy sien wat ek sien van die Here, is wanneer ons hom dien, wanneer ons doen wat hy sê, hoef ons nie enige paleisdeure af te klop nie. Bedoelend, ons hoef nie enige deure af te skop, sodat 'n nuwe seisoen oopgaan nie. Die mense het vir Dawid gaan haal, in die veld, en hulle het hom paleis toe gevat. Ek beloof jou, Oase, as jy gaan getrou bly, as jy gaan gehoorsaam wees aan die Here, gaan mense jou kom soek. Gaan die regte deure vir jou oopgemaak word. En hierdie is nie een of ander prosperity gospel wat ek nou vir jou preach, van, jy weet, bly net getrou in jou Mercedes, kom volgende maand, glad nie. Jy gaan baie keer klippe kou. Jy gaan baie keer lank in daai veld sit. Maar ek beloof jou, bly getrou. Bly gehoorsaam. Want dit is deel van die proses wat God jou nader trek aan sy hart. En dit kan ek net sien, is daar enige mense in die huis dat jy wil hê die Here moet jou nader trek in sy hart. Amen. Die volgende ding wat ek wil noem, is om na aan God se hart te kom, moet jy naby aan God kom. Dit klink dalk vir jou baie eenvoudig. Maar die woord sê oor en oor en oor, en God was by Dawid, en God was by Dawid, en die Here was by Dawid, en die Here was by Dawid. En ek het eendag myself die vraag gevra, maar Here, wat maak Dawid so special? Hoekom is hy die hele tyd by hom? En ek ervaar toe, net hoe die Here vir my sê, Kaal, want Dawid was die hele tyd by my. Jy sien, daai is wat ek dink ons mis, Oase. Ons sê, maar Here, U dan weggestap van my af. Jy was die een wat jou rug gedraai het. Jy was die een wat te besig geraak het. Jy was die een wat jou fokus verander het. Jy was die een wat begin besig raak het met goed waarmee jy nie moet besig raak nie. En dan voel dit vir jou, jy is verlore en dis die Here se skuld, maar wie het weggestap? Jy het. Jy sien, en as ek en jy, ek glo dat die Here wil regtig jou nader aan sy hart trek. Maar dit begin
Dood eenvoudig. By 'n opregte verhouding met Jesus. Ek het nou gesê dat die Here roep my en jou tot 'n hoër standaard. Hy roep my en jou om heilige lewens te leef. Beteken dit perfekte lewens? Glad nie. Maar wat dit beteken is 'n opregte lewe voor God. Wat sê, Here, U ken my foute. U weet waarmee ek sukkel. Maar hierso, vat dit alles. Vat dit alles. Vat elke gedeelte van daai. Jy sien, en ek dink, ek wonder baie keer oor ons land en oor ons wêreld, dan vra ek soos, maar hoekom gaan dit so in ons land? Hoekom gaan dit so swaar in ons land? En ek praat nie net van die regering nie, ek praat van onder die mense van ons land. En ek onthou ek eendag bid en ek sê vir die Here, Here, hoekom gaan dit so? En ek ervaar in daai oomblik net die woorde, want baie mense dink, hulle volg my, maar min doen regtig. Dit lyk of baie mense die Here volg, maar baie min mense volg hom regtig. Baie min mense is bereid om die opregte opoffering te maak, om gehoorsaam te bly, om al daai goed opreg voor God te staan, dit alles in die lig te bring. En ek glo dat as die Here sê hy wil jou nader trek in sy hart, dan begin dit by 'n opregte verhouding met hom. Nie 'n perfekte verhouding met hom nie. Nie 'n, okay Here, ek het nou al hierdie sonde uitgefigure, nou kan ek met U praat nie. Nee. Beteken, Here, hier is al my sonde, hier is al my foute, hier is al my dinge. Maar ek vertrou U daarmee. Ek vra dat U my sou help daarmee. En dis hoe 'n opregte, heilige lewe lyk, glo ek. Ek het so ruk terug gaan doen ek huisbesoek. En so hoe dit werk by ons is, jy kry 'n e-mail. Wat iemand het nou die Sondag byvoorbeeld 'n kaartjie ingevul en dan kry jy nou 'n e-mail wat nou sê, okay, hoor jy moet gaan huisbesoek by hierdie persoon so laat en dis die adres en wat ook al. En ek ry toe die dag en ek sien toe dis 'n ou tannie. En ek gaan toe die dag en kom maar aan by haar huis en ek's nou ready, nee, nou is dit 10:00 die oggend, ek het nog nie geëet nie. Nou sê ek soos, ag Here, mag hierdie tannie net koekies hê asseblief. Koekies en tee sal nou slap. Dit sal nou lekker wees, right? En ek klop aan die deur en die tannie is soos, "O, hi, is jy hier?" En ek soos, "Ja, tannie, ek's hierso." En sy maak die deur oop en sy stap, sy sê, "Oké, kom saam met my." Stap kom bys toe en sy soos, "Ja, daar's die dishwasher, hoor." En sy loop uit. En nou staan ek en nou kyk ek, is die koekies in die dishwasher? Ek weet nie. Nou kyk ek die dishwasher, nou kyk ek die deur. Nou kyk ek die dishwasher, nou kyk ek die deur en op 'n stadium sê ek soos, "Tannie, wat van die dishwasher?" En sy sê, "Nee, maar jy's mos die ou wat hier is om hom reg te maak." En ek soos, "Nee, tannie, ek's van die kerk af." En sy sê, "O, ek dog dis eers môre." En toe ek en sy hierdie hele moment praat deur die dishwasher en toe bid ek vir haar wat ook al. En dis nou 'n snaakse storie, right? Maar dit het my so 'n bietjie laat dink. Ons neem aan, eerstens mense ken ons. Tweedens, ons neem aan God ken ons. Hier's wat ek bedoel. Mag ek en jy nie eendag in enige posisie staan wat ons sê, Here, hier's ek. En die Here vir jou vra, maar wie's jy? Jy het my nooit gekies nie. Jy het nooit opreg voor my gestaan nie. So mag ek jou aanmoedig vanaand. God wil jou nader trek in sy hart. Jy weet, salvation is nie waar dit stop nie. Is nie waar dit stop nie. Hy wil jou nader trek in sy hart. Hy wil jou diepste wese ken en hy wil hê jy moet hom vertrou met dit. Begin by gehoorsaamheid. Dit gaan aan na 'n opregte verhouding met Jesus toe. 'n Opregte verhouding met ons koning. En dan sluit ek af met hierdie punt. Thys, jy kan vir ons kom hemelse musiek maak. Soos wat net jy kan. Om 'n man of 'n vrou van God te wees. Vir God om jou nader te trek in sy hart. Moet jy eers weer 'n seun en 'n dogter
van God word. Jy sien, en ek gee nou nie om of jy nou hier sit en jy is 12 of jy is 72 nie. Jy het nodig om nog steeds 'n seun en 'n dogter van die koning te wees. Voordat jy 'n man van God kan wees. Voel vir my ons wil 'n paar stappe skiep. Maar voordat jy 'n man van God kan wees, wat 'n koning is, wat die Here kan gebruik, het jy eers nodig om weer 'n seun in jou vader se huis te word. Jy sien, my pa, ek kan jou 'n hele lang storie vertel, ek gaan nie, maar my pa het nooit die Here gedien nie. Marius weet, ek en hy het baie gebid toe ek 'n tiener was vir my pa. Baie gebid dat die Here net die man sal red en iets in sy lewe sal doen, want hy het baie gedrink. In 2022 gaan ek en hy eendag na 'n mannekonferensie toe. Die ding gaan verskriklik lank aan. Die ou wat daarvoor praat vir 3 ure. Nou hier in die einde stap die oom wat nou gepreek het sy vrou op en sy wil nou nog 'n hele ding doen en ek lê daar op die stoel so. Nou wil ek nie eens na my pa toe kyk nie, want hy is 10 en klaar geïrriteerd, want hy like nie sulke goed nie. Jy weet daai oomies wat ek van gepraat het met die bitter harte? Dis hoekom ek weet. Hy is 10 en geïrriteerd, ek wil nie eens na hom toe kyk nie, en alwaarna ek dink is, ons moes geëet het voor ons gekom het. Ek so honger. En die tannie stap op en sy sê, nee maar, sy ervaar dat die mans in die vertrek wat nog nooit die voorreg gehad het om hulle harte vir die Here te gee nie. En die Here sê vanaand se aand, nou weet ek, my pa was al baie in sulke oomblikke en hy sit net. En ek lê so en die tannie begin bid. En sy sê, manne, bid agter my aan. En niks moment hoor ek my pa bid. En ek kyk op en hier staan my pa. Op die ouderdom van 62. Vir die eerste keer in sy hele lewe. Met sy hand in die lug. En hy gee sy hart vir die Here. So maand of wat daarna vra hy vir my, hoorie, wanneer doop die kerk weer? Ek sê van die einde van die maand. Hy sê, okay, jy moet my doop einde van die maand. En vandag, op die ouderdom van 26, kan ek vir die eerste keer in my hele lewe getuig dat ek het 'n verhouding met my pa. Hy noem my nou nog beertjie. Hoe cute is dit? Huh? Ek is nie meer 'n beertjie nie, ek is nou 'n beer, maar dis nou nie punt nie. Dis cute, hy noem my beertjie. En nou nog as hy my bel en hy sê beertjie, sê ek, ja papa, hoe gaan dit? Jy sien, en as hy my van 'n ander nommer af moes bel en ek antwoord en hy sê, hey beertjie, ek gaan nie vra, wie se nommer is die? Hallo, wie is jy? Ek gaan dadelik sê, papa, wat's fout? Waar is jou foon? Hoekom nou hierdie random nommer? Weet jy hoekom? Ek sy seun, ek ken sy stem. Jy sien, om God se stem te ken, is nie net dis nou die Here nie, nee. Soos wat 'n seun sy pa se stem leer ken, so het jy nodig om God se stem te leer ken. Ek het eendag gehoor iemand sê, hulle wil so naby aan Jesus stap, dat hulle kan ruik wat se shampoo hy gebruik. Nou ek weet nie van dit nie, maar ek weet dat ek wil so naby aan Jesus stap, dat wanneer hy praat, kan ek sê, ja Vader, ek luister. Dat wanneer hy my naam roep, kan ek sê, ja Here, hier is ek. Dat wanneer hy sê, Karl, dis tyd, jou wagseisoen is verby, dan kan ek sê, Here, ek's reg. Ek was getrou in die veld, ek was gehoorsaam aan die stem. Ek het in verhouding en opreg voor u gestaan. En wanneer ek die Here sê, maar Karl, jy is nou reg om 'n man te wees. Jy is nou reg om 'n man van God te wees, dat ek kan sê, Here, u is die een wat my groot gemaak het. U het my as u seun voorberei vir hierdie oomblik. So as ek glo dat die Here wil jou nader aan sy hart trek vanaand. Ek glo dat hy wil jou kom ontmoet net daar waar jy is. Maar dit begin by jy wat moet gehoorsaam wees. Nie net aan die lekker gedeelte van Jesus nie. Aan die volheid van die koning, die opregte Vader wie hy is. Dan het jy nodig om opreg voor hom te staan. En dan het jy nodig om sy seun en sy dogter te wees, wat sy stem ken, en sy stem leer ken. Kom ons sluit ons oë.
Here, ek kom bid vir elkeen wat hier sit vanaand. Vader, dankie dat U vanaand mense se harte kom oopbreek. Heilige Gees, ek bid, sal U vanaand kom beweeg van stoel tot stoel. En elkeen wat in hierdie auditorium sit in hierdie oomblik kom ontmoet net daar waar hulle is. Here, ek bid dat as hier mense sit wat se harte bitter geword het, as gevolg van seer, as gevolg van trauma, Here, dankie dat U daai harte kom oopbreek in Jesus naam. Dankie, Here, dat mense vanaand loskom van die mag van sonde oor hulle lewe. Die leuns wat die vyand al so lank vir hulle vertel, die leuns wat die vyand in hulle lewe ingestel het om hulle terug te hou en te weerhou van die volheid van wie U vir hulle wil wees. Dankie dat ons dit kan afbreek vanaand in die naam van Jesus. Here, ek bid dat soos wat U mense se harte nader trek vanaand, dat hulle oë sal oopgaan, dat hulle sal sien wat U sien, as U na hulle kyk. Soos wat U hulle harte nader trek, Here, dat die ketting sal afval, en dat hulle weer sal voel, maar die Here het nog steeds vir my vreugde, hy het nog steeds vir my vrede, hy is nog steeds in beheer. Here, ek bid, help ons om gehoorsaam te wees in elke seisoen. Help ons om opreg voor U te staan. Help ons om U te sien as ons hemelse Vader, die goeie Vader wat U is. Waar as jy sit en jy sê net vanaand, Kaal, ek is op daai plek. Ek wil hê die Here moet my hart nader trek. Ek wil hom meer ervaar, ek wil nader aan hom leef. Ek wil sy stem hoor. Want dan glo ek dat die Here kan jou vanaand hier kom ontmoet. En as dit jy is, sal jy vir 'n oomblik op jou voete staan. En jy staan nie voor my vanaand nie, jy staan om te sê, Here, sien my. Trek my hart nader. Sien my raak soos wat ek staan. En as jy weet jy moet staan, staan asseblief. Jy staan nie voor my nie. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. En dan as jy opgestaan het, kan ek jou vra om net as 'n teken, jou hande so oop te maak. En al wat dit is dis 'n teken van Here, hier is ek. Hier is ek. Kom werk in my. Kom doen in my wat net U kan doen. So Here, ek kom bid oor elkeen van hierdie mense wat staan. Dankie Here dat U hulle harte nader trek. Here, dankie dat U vir hulle vryheid bring. Dankie dat U vir hulle vreugde bring. Dankie dat U vir hulle vrede bring. Here, dankie dat U hulle net daar kom ontmoet in die seisoen waar hulle nou is. Here, soos wat ek bid, ervaar ek net dat die mense wat baie hartseer ervaar het in hierdie laaste seisoen van hulle lewe, dat baie goed skeef geloop. Here, en ek kom bid vanaand, dat in Jesus naam kom dit nou tot 'n einde. En in Jesus naam het die vyand nou sy mag verloor, want U is besig om mense se harte weer nader te trek. As jy staan, sal jy agter my aanbid. Sê hardop, sê Here. Ja, jy het nodig om jou stem nou te gebruik. Sê Here, ek kom vanaand en ek maak my hart oop. Kom doen in my net wat U wil doen. In Jesus naam. En ons almal sê saam. Amen. Ek is so bly dat jy saam met ons ingeskakel het en ek glo en vertrou dat hierdie boodskap vir jou ook iets beteken het. As dit het, deel dit asseblief met vriende en familie en dan sien ons jou volgende week weer.